Dames en heren, Diana Robertson sal tans sê die ontvanger van die Koker-toekenning vir die bevordering van Afrikaans. Jy met jou prachtige stem met my naam genoem, so dit was vir my baie speciale oomblik. Want ek dink het maak jou hartjie so warm voel as mense sien wat jy doen en respecteer dit en hulle voel dat jy iets goed doen, nie net vir jouself nie, maar vir een gemeenskap. En dit is vir my een baie, baie belangrike oomblik in my leven. Ek is in baie projekte betrokken, want enig iets waar Afrikaans bevorder word of waar ek een verskil kan maak, is ek gewoonlik betrokken. Maar wat specifiek vir hierdie een belangrijk is, is die bibliotheek wat die Eldorado Park Primaire School opgesit is, waar 1300 kinders nou kan lees of een kultuur vir lees kan begin. Het is baie belangrijk dat ons as onderwijsers meer doen as wat die curriculum verwacht van jou. So, vir my is het belangrijk dat ek een rolmodel of een voorbeeld kan wees en hulle kan wees dat lees is nie net iets wat jy doen omdat jy huiswerk kry, maar jy kan dit doen en jou lewe verander dan. Afrikaans.com, jou tuiste vir alles oor Afrikaans.